Soos nou is het belangrijk om een boek soos Job te lees. Want die boek Job, vrienden, worstel met die eeuwenoude vraag. Hoekom laat een goeie God toe dat slechte goed met goeie mensen gebeurt? Ek het voor my verlof, het ek vir julle hoofstuk 5 van Job gelees, en ons het bykie oor hoofstuk 4 gesels, en vandag gaan ek bykie oor hoofstuk 5 gesels, en dan gaan ek vir julle hoofstuk 6 lees. Nou, in die verlede het ek die volgende hoofstuk 2 keer deurgelees. Ek het besluit ek gaan dit vandag bietjie anders te doen. Ek gaan soos ek die verse beweeg van hoofstuk 5, gaan ek die verse weer lees en dan dit bespreek en dan gaan ek hoofstuk 6 net een keer deurlees. Vrienden, in hoofstuk 5 is Elifas een van Jobse vrienden nog steeds aan die woord. Vir Elifas is het nie moeilik om precies te weet wat Job sy probleem is nie. Elifas probeer nie eers vra nie, hy somme dadelijk, hy sê vir Job precies wat hy dink is Job sy probleem. Volgens Elifas het Job een verskriklike groot sonde of sondes gedoen, gepleeg, en omdat hy hierdie sondes gepleeg het, het God hom gestraf, en wat Job nou moet doen, is hy moet by God gaan regmaak. Hy het baie sondes gepleeg, of een groot sonde gepleeg, hy moet gaan regmaak by God, want God het hom gestraf, omdat hy die sonde gepleeg het. Maar vir Elifas is daar ook een ander rede, hoekom God toelaat, dat slechte goed met goeie mense gebeur. Dit is so dat die persoon met wat het gebeur, daardoor sterker gemaakt kan word. In baie plekke, en Elifas is nie verkeerd hier nie, want in baie plekke in die Bybel is dit hoe dit voorgestel word. Ons het in paastyd dier die eerste brief van Petrus gewerk, en daar is het baie duidelik dat lyding en swaarkry gesien moet word as iets waarmee God jou geloof mee versterk. Soos Elifas is nie heeltemal verkeerd nie, maar Elifas is hierin verkeerd ten opzichte van Job. Soos Elifas is nie verkeerd nie, maar ten opzichte van Job is hy verkeerd hierin. Want al hierdie slechte dinge het nie met Job gebeur, omdat die Here vir Job daardoor wou sterker maak nie. Die slechte dinge wat met Job gebeur het ook nie met Job gebeur, omdat Job een verskriklike groot sonde gepleeg het of sondes gepleeg het. Vriende, Job is onskuldig. God weet het, ons as die lesers van die boek Job weet het ook. Job weet het ook, want hy sê, maar ek is onskuldig. Maar sy vriende weet het nie. En dit is vir ons belangrijk in die boek van Job. Ek gaan gedeeltes uit hoofstuk 5 dan vir julle lees, en dan elke keer een paar dinge oor die stukke sê, en dan gaan ons afsluit aan die einde
Kom ons praat bietjie oor die eerste gedeelte. Elifas begin hoofstuk 5 deur vir Job te sê: "Roep maar, niemand sal jou antwoord nie. Is daar selfs 'n engel na wie jy jou sou kon wend om hulp?" Die Elifas het in hoofstuk 4 gesê dat 'n engel aan hom verskyn het, en vir die engel of die wese, die hemelse wese, het vir Elifas presies gesê hoe dit werk en hoe God is. Nou presseer Elifas op 'n manier dat hy, wat Elifas is, het goddelike toestemming, het 'n goddelike antwoord hier, maar Job is nou nie eintlik heeltemal aan God se kant nie, want Job is nou besig om soos 'n dwaas op te tree. En soos ons weet uit die wysheidsliteratuur, 'n dwaas is teen wat God wil hê. 'n Goeie mens, goddelose, dwaas teen wat God wil hê. Goeie mens, die regverdige, vir wat God wil hê. Kom ons lees verder, vers 2 tot 5. Verbitterheid maak 'n dwaas dood, onbeheerstheid vernietig 'n onverstandige. Ek het gesien dat 'n dwaas wortel skiet, maar skielik tref 'n ramp sy huis, en daar is geen hulp vir sy kinders nie. Hulle word verontreg in die hof en niemand behartig hulle saak nie. Wat 'n dwaas geoes het, word deur honger mense opgeëet. Hulle haal dit selfs waar dit tussen die dorings weggepak is. Die wat niks het nie, gryp gretig na sy besittings. Dis nou vers 2 tot 5. Vriende, in hierdie verse probeer Elifas vir Job waarsku dat hy soos 'n dwaas optree. Sy hele reaksie, dit wat hulle nou gesien het vir hom, hy tree nou soos 'n dwaas op. En hy tree hier soos 'n dwaas op, want hy gaan nie na God toe met hierdie sondes van hom nie. En dan sê Elifas nou hier, en in die algemeen sê hy, Job tree soos 'n dwaas op, spesifiek, maar wat doen God met 'n dwaas? En dan sê hy, as 'n mens soos 'n dwaas optree, moet jy nou weet, daar is sekere risiko's aan verbonde. Jy wil dwaas wees, dan, dan gaan hierdie dinge met jou gebeur, en hierdie is risiko's wat Job ergens moet opneem, want Job tree nou soos 'n dwaas op, en hierdie is die risiko's van om 'n dwaas te wees. Kom ons lees vers 6 tot 7. Elende kom nie sommer so uit die grond uit op nie. Swaar kry skiet nie sommer uit die aarde uit op nie. Die mens is vir swaar kry gebore en sy lewe is kortstondig soos 'n vonk wat opskiet. Nou in hierdie verse, vriende, sê Elifas basies dat elke dood 'n oorsaak het. Nou begin Elifas meer beweeg na Job se sondes toe, en Elifas sê hier, maar moeilikheid kom nie net oor 'n mens se pad. Dus jy sit nie daar onskuldig in jou stoel en dan kom hierdie moeilikheid net hier van die kant af en tref jou nie. Moeilikheid het 'n oorsaak, kom van iewers af. Maar dit beteken ook, omdat die mens maar sondig is, is moeilikheid ook deel van 'n mens se lewe. Jy doen sekere goed en daar's resultate daarvan. Baie keer doen jy verkeerde goed, die resultate is dan ook slegte resultate. En dan, daarom is moeilikheid deel van 'n mens se lewe, soos eet, slaap en drink. Heeltemal jy gaan daarmee gebore en jy gaan gebore word met al hierdie moeilikheid en jy gaan eendag sterf met al hierdie moeilikheid. En dit is belangrik om dit te besef. Geen mens gaan jou lewe deurgaan sonder enige moeilikheid nie. Elifas is nog steeds reg. Hy's nie verkeerd hier nie. Maar nou draai hierdie hele hoofstuk 5. Elifas het baie in die algemeen gepraat, wat hy eintlik maar impliseer dat Job so is, maar nou begin Elifas nou, hy het nou dit gesê, nou begin hy Job spesifiek te teiken. Vers 8 tot 16, hier is 'n groot gedeelte, en ek gaan vir julle lees. As ek jy was, sou ek my tot God wend en my saak aan hom voorlê. Wat God doen is groot en ondeurgrondelik, wonder op wonder. Dit is hy wat reën op die aarde gee, wat water oor die veld uitgiet. Dit is hy wat die vertraptes weer optel, wat uitkoms gee aan die wat ly. Dit is hy wat die planne van slimse mense verydel, sodat hulle niks blywends tot stand bring nie. Hy vang die slimmes met hulle eie slimse planne, wat geslepe mense besluit, maak hy goud tot niet. Helder oordag oorval die donkerte, in die middel van die dag tas hulle rond asof dit nag is. Dit is God wat die arme mens red van hulle vals beskuldigings en hy die mag van die sterk is. So is daar hoop vir die behoeftige en kom die onreg tot 'n einde. Hierdie is 'n baie lang gedeelte, maar daar is baie herhalende gedagtes wat ons hier kry, waar Elifas eintlik vir Job sê dat Job se enigste uitweg
Kom nou, sê jullie vast vir Job. Jou enigste uitweg, Job, jy moet jouself tot God wend. Jy moet nou na God toe gaan, want hierdie is nou ernstig. En die rede is hoekom Job homself tot God moet wend, word deur Elifas hier gegee. God is magtig. God sorg. En dan die laaste gedachte, wat baie belangrijk is nou in Job se geval, is God help die hulpelose. As jy hulpeloos is en jy het niks nie, en jy is ellendige en jy kom tot God, God het een speciale hart vir die ellendige, vir die hulpelose, en God sal jou help. Ons lees aan vers 17 tot 22. Dit gaan goed met die mens wat deur God tereggewys word. Jy moet nie die bestraffing van die almagtige verontagsaam. Dit is hy wat wonde toedien, maar hy verbind hulle weer. Wat seerslaan, maak hy weer met sy eie hand gezond. Al tref een ramp jou 6 of 7 keer, hy sal jou red, self een hoeveelste keer sal het jou geen kwaad aan doen. In hongersnood sal hy jou red van die dood, en oorlog sal hy jou red van die swaard. Jy sal beskerm word teen fijneindige tonge, en as daar rampe kom, hoef jy nie bang te wees nie. Onder rampe en in hongersnood sal jy opgewerk bly, en vir die wilde dieren hoef jy nie bang te wees nie. In hierdie verse, vriende, sê Elifas vir Job, dat Job eindig geen rede het om te kla nie. Job het baie rede om te kla, vriende, maar Elifas sê nou eindig hier vir Job, maar kyk Job, as jy gestraf word, is dit eindig een goeie ding. En jy moet eindig bly wees as jy gestraf word, want in hierdie straf is God bezig om jou recht te help. Soos God is speciaal bezig met jou, en daarom is straf eindig een seën van God. En as God jou nog nie reg help, nie sal jy nooit reg gekom het. Soos God gebruik hierdie straf om jou te reg te help, en as hy dit nie gedoen het, nie sal jy daar geblei het in jou dwaasheid. Dus Job, sê jullie vast, wees baie blij dat jy hierdie straf gekry het. Dit is een goeie ding. Vanaf vers 18 is die boodskap echter duidelijk, vriende, dat God die mens nie los in die straf nie. Jullie vast, sê dit ook, Wat een goeie gedachte is, en iets wat ons altijd moet onthou, is dat God eindig nie by die slegte nie. Die slegte in ons levens het nie die laaste woorde nie. In hierdie geval stel het baie mooi hier. Hy sê, God maak seer, maar God verbind ook weer. God maak weer gezond wat hy seer gemaakt het. Soos daar is altijd geneesing, daar is altijd hoop, daar is altijd iets beters. En wat Elifas hier sê, is vir ons baie belangrik. Vers 23 tot 27, ons laaste gedeelte van hoofdstuk 5. Van die klip in die veld sal jy geen las hê nie, met die wilde diere sal jy in vrede lewe. Jy sal ondervind dat jou woonplek veilig is, en jy sal jou weiveld besoek en niks mis nie. Jy sal 'n groot nageslag hê, jou nakomelinge sal soveel wees soos die gras in die veld. Jy sal op 'n rype ouderdom die graf ingaan, soos 'n gerf wat op sy tyd na die dorsvloer toe gebring word. Kyk, dit het ons ontdek, so is dit. Luister daarna en neem dit ter harte. Wat jy vast basis, vriende, vir Job sê in die laaste verse, is dat Job in een haaglike situasie is. Hy bevind homself in een haaglike situasie, maar Job nie moet verloor nie. God kan het ook weer omdraai. God kan het doen en God sal dit ook doen. Dis om op te som. Elifas se raad aan Job, Job het iets gedoen, hy het homself na God te wend, vir God vra vir vergifnis, God sal hom vergewe, en daarna sal God hom weer sien, om weer op sy voet te help, en om weer meer gee, as wat hy gehad het, so klink het vir ons. Vriende, gaan God dit met Job doen? Ek het al die boek Job gelees, as jy nog die boek Job gelees het, dan gaan ek nou nie die einde vir jou gee. Gaan Job dit kry, wat Elifas hier gesê het. Elifas eindig, vriende, sy gedeelte met 'n belangrike stelling, in vers 27. Elifas wonder nie oor wat God doen. Elifas praat nie met Job in 'n type van Job, kom ons probeer saam soek na wat God hiermee besig is. Kom ons soek saam na geloofsonderscheiding, wat probeer God vir ons deur jou leiding sê, waarmee is God hier besig? Elifas kom en hy sê, luister Job, dis die probleem. Dit is die probleem, ek wat Elifas is seker daarvan, dit is die probleem, want ons het dit al baie gesien in ons lewens.
sekerheid, ons is al lang, ons is wyser manne, ons het gesien hoe die lewe verloop, en ek, jullie vastkom nou, en ek sê vir jou precies dit. Dis wat met jou gebeur, en dit is die rede daarvoor. Maar, al is jullie vast een wijze mens, en al het hy jullie goed in die lewe gesien, en al is hy in baie opsigte, met wat hy sê, reg, is hy verkeerd ten opsigte van Job. Dis baie belangrik. Al is hy reg in die algemeen, en in baie opsigte reg, nie altyd reg nie, is hy verkeerd ten opsigte van Job. Want hy weet nie wat God hier gedoen het. Hy weet nie wat God hier gedoen het. Job ook nie, ons as lesers weet, en God weet, en die Satan weet. Elifas en sy vriende weet nie. Vriende, dit gebeur baie kere dat een mens in tyd as een gelovige sekere patrone in die lewe begin raak sien, en dan die amper die moed het, nie, ek sal nie eers sê moed nie, maar die sekerheid het om vir iemand te kan sê, maar dit en dit gebeur nou met jou, God wil dit hê. Dit en dit gebeur met jou, dit is Godse plan. Vriende, ons doen dit, en ek het al baie keer gehoor dat gelowiges dit doen, ek vang myself dat ek dit partij keer dink, maar ek probeer om dit nie te sê nie, want weet jy vriende, ons weet nie. Ons kan spekuleer, ons kan sê, maar God het nou so opgetree, want ons dink dalk dat God dit of dit wil doen, maar ons kan nie met sekerheid sê nie. Al wat ons met sekerheid kan sê, is wat God al in die geskiedenis gedoen het. En ons lees daarvan in die Bybel. Ons kan sê, maar ons kan aflei uit die Bybel uit. Ons kan sien in die Bybel dat God 'n liefdevolle God is, dat God 'n hart het vir die hulpelose, dat God altyd vergewe, dat sy liefde en vergewensgesindheid baie groot is. En ons sien dit in die Bybel en ons sê, baie dankie dat ons 'n God en 'n God glo wat so is. Maar hoe die hoekoms van die lewe? Hoekom het God nou dit gedoen? Hoekom het God nou een man 4,5 jaar laat lei voordat hy weggeneem is? Hoekom het God nou hierdie ongeluk veroorsaak en hierdie mense het nou net vrede met mekaar gemaakt en nou word die vrou weggeneem? Hoekom? En dan kom baie mense en dan sê hulle maar, dit was Godse plan. Niemand, vriende, weet wat Godse plan is. Jy spekuleer. En Job sê vir ons op 'n manier, pas op hiervoor. Pas op om met sekerheid te probeer vir mense sê, maar God het dit gedoen en God doen dit en God doen dit en God doen dit. Ons weet nie. En ek dink dit is belangrik, en dit is belangrike gedagte, ook om in hierdie tyd van die pandemie aan vast te hou, want ons gaan baie keer sê, maar God is besig met dit in die pandemie, of God se plan is dit in die pandemie. Ons weet nie. Ons weet nie. Ons gaan spekuleer. Ons gaan geloofsonderscheidend optree saam met ander gelowiges en saam met die woord en probeer uitvind, maar wat gaan nie aan, wat wil God van ons hê, maar ons kan nie sê hoekom nie. En ons kan dit nie met sekerheid sê nie, want ons kan nie sê nie. Ons kyk deur 'n dowwe spieël, vriende. Ons kyk deur 'n dowwe spieël. Ons kan met sekerheid sê wie God is, maar hoekom goed gebeur in die lewe, kan ons nie met sekerheid sê nie. Vriende, ek gaan Job 6 vir julle lees. Ek gaan net een keer deel lees, hoofstuk 6. Job is hier aan die woord, Job antwoord nou sy vriend Elifas, en dan gaan ek afsluit, ons gaan eers 'n lekker lied hoor van Theo, en dan gaan ek afsluit met gebed. Dit is baie belangrik, die gebed wat ek bid, bid Paulus in Romeine 11 vers 33 tot 36, ek laas keer die selfde gebed gebid, ek bid hom nou weer. Dit is baie belangrik om na hierdie gebed te luister. Dit is belangrik wat ek hier bid, in dit waarmee ons nou besig is. Maar kom ek lees Job 6 vir julle. Toe het Job weer gepraat. As my bittere ellende maar geweeg kon word, as die ongeluk wat my getref het op 'n skaal gesit kon word, sou dit swaarder weeg as die sand van die see. Daarom het ek nie gedink wat ek sê nie. Die pyle van die Almagtige deurboor my, ek word geleidelik deur hulle vergiftig. Verskrikkinge van God bedreig my. Balk 'n wilde donkie as hy by gras kom, balk 'n bees by sy voer, eet 'n mens smaaklose kos,
Kos sonder sout het die wit van 'n eier enige smaak. Ek raak nie aan sulke kos, dit maak kos nie, dit maak my siek. Ag, mag my gebed verhoor word. Mag God vir my gee wat ek begeer. Mag hy dit goed dink om my te vernietig, om my lewe met sy hand af te kap. Dan sou ek nog die troos hê, die vreugde en die pyn wat hy my nie gespaar het nie, dat ek die woorde van die Heilige nie geminag het nie. Het ek nog die krag om dit uit te hou? Kan ek nog geduldig op my einde wag? Is ek dan so sterk soos 'n klip? Is ek van brons gemaak? Selfs is ek tot niks in staat nie. Ek weet nie meer raad nie. Wie medelee met 'n vriend beskou as 'n las en die eerbied vir die Almagtige verwerp? My vriende is so onbetroubaar soos die water van 'n spruit, soos 'n droë loop waarin vloedwaters afkom, vol modder en haal met sneeu wat boop dryf, maar wat na tyd afloop en verdwyn en wegraak as het warm word. Reisigers draai af na die spruit toe, maar beland in 'n droë wêreld en kom om. Reisigers van Tema af is op die uitkyk na water, die wat van Skeba afkom, vestig hulle hoop daarop, maar hulle hoop word beskaam, hulle kom by die spruit en daar is niks. So het julle vir my geword. Julle het skaars my treurige toestand gesien of julle skrik. Het ek ooit vir julle gesê, gee vir my iets of koop iemand vir my om met julle geld, red my van 'n vyand of koop my los uit die mag van verdrukkers? Help my om te verstaan, dan sal ek stil bly. Sê my waar ek verkeerd gedoen het. Opregte woorde maak nie seer nie, maar 'n bestraffing deur julle is geen bestraffing. Wil julle my bestraf oor wat ek gesê het, beskou julle die woorde van 'n wanhopige as blote wind? Julle trek looitjies selfs oor 'n weeskind en verkwansel julle vriend verwins. Maar kyk nou na my geval. Ek sal toch nie in julle gesig vir julle lieg nie. Besin julle, moenie dat daar onreg geskied nie. Besin julle, my saak is reg. Het ek onreg gepleeg met wat ek gesê het? Weet ek nie wat 'n ramp is nie. I need you now.
Almagtige Vader, hoe ondeurgrondelik is die oordele, hoe onnaspeurlik u wee. Wie ken u bedoeling, wie gee u raad, wie bewys u guns, sodat u verplig is om iets terug te doen. Uit u en deur u en tot u is alle dinge. Aan u behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.